Jou daaglikse CLF inspirasie. Wees trots. In Christus Jesus is ek trots op wat ek in diens van God verrig. Romeine 15 vers 17. Elke mens voel trots wanneer hy of sy iets moois of goeds gedoen het. As jy miskien op 'n plaas werk en daar is 'n mooi oes op die lande, is jy saam met al die werkers en eienaar trots op julle hande werk. 'n Ma is altyd trots as sy haar kinders mooi versorg en hulle goed grootmaak. Indien jy nog op skool is, sal jy met die eindeksamen baie trots voel as jy goeie punte behaal het. Paulus skryf dat hy ook baie trots was op die werk wat hy vir God kon doen. Al doen jy elke dag net 'n klein ietsie vir God se koninkryk, kan jy baie gelukkig en trots voel. God verwag nie dat ons almal predikante en sendelinge moet wees nie. Hy sien elke klein bietjie wat jy vir hom op aarde doen raak en is op jou trots. Ons almal wat vir God werk, kan opreg trots op jou wees, want ons werk vir die grootste koning. Kom ons bid saam. Here, ek is baie trots omdat ek vir U kan werk. Amen.